Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie week saam met julle te begin met 'n woord. En ek moet met julle eerlik wees, ek is nie iemand wat eintlik sommer reekse aanbied nie, maar die Here het dit weer op my hart gedruk om 'n reeks te doen hierdie week. En dit is natuurlik waarhede uit God se woord. En vandag gaan ons kyk na die einste woord, waarhede. Hoekom sal julle sê, is die waarheid so belangrik vir God, dat God dit so baie beklemtoon in sy woord? Dit is maklik, kind van God, want waarheid maak jou vry. Ons almal weet dit, Johannes 8 vers 32, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Die vraag is, hoekom wil 'n mens in 'n leuen leef? Hoekom wil jy 'n lewe voluit gaan met leuns? Ek meen, hoe kry jy dit oor jou hart om in iemand se gesig 'n lewe te bou wat op leuns is, of om iets te wees wat jy nie is nie? Dit is nie hoe ons lewens gemaak is nie, kind van God. Ek meen, God het ons nie geskape om 'n front te moet voorhou of om in 'n leuen te moet leef nie. En dis hoekom die waarheid vir God uiters belangrik is. En dis hoekom al die skrifte wat neergelê is, dit is die waarheid. En dis hoekom dit so belangrik is dat omdat die skrif die waarheid is, omdat God die waarheid is, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, die waarheid, alles in God, deur God en tot God is die waarheid. En God wil hê ons moet ook in waarheid leef. En dis hoekom hierdie een van die waarhede is in God se woord, en dit is om in die waarheid te wandel en in die waarheid te leef. Maak die waarheid seer? O ja, natuurlik. Verdryf die waarheid soms mense? O ja, dit doen. Veroorsaak dit konflik en veroorsaak dit dat daar baie sleg gepraat word van jou? Ja. Maar nou wonder ons maar, hoekom sal die waarheid dit toelaat, maar 'n leuen nie? Want 'n leuen is soos 'n kombers. Dit trek goed toe. Dit maak goed toe. Dit is soos 'n sluier. Dit bedek wat eintlik die waarheid moet wees. En ja, as die waarheid uitkom, daar gaan baie gesê word, maar jy gaan nie nodig hê om daai kombers of om daai front voor te hou nie. Jy's vry, kind van God, jy's vry. En dis hoekom weer eens Johannes 8 vers 32 sê, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. So dis beter om eerder in die waarheid te leef as wat 'n mens in 'n leuen leef. Ek hoop hierdie woord maak sin vir julle. Mag julle 'n wonderlike dag hê en kyk maar na julleself. Totsiens almal. Bye bye.